Goeiemôre en welkom terug. Dani, dis lekker om weer vanoggend saam met jou te kuier. Ek sien uit na op die tafel elke week. Great, dis vir my ook lekker en dankie vir julle wat inskakel. 'n Spesiale dankie aan julle wat hierdie video's elke week deel en ons waardeer dit so baie. En ek wil vanoggend net ietsie kleins met julle deel. Julle gaan in die volgende paar weke so 'n paar veranderinge sien aan op die tafel waarvoor ons baie opgewonde is. So watch this space. Dis so cool. Dis vir my lekker dat ons begin en evolve. En dit is hoe ons leef en ek dink dis ook 'n lewensbeginsel. Want almal wil daar begin. Ja. So stappie vir stappie bou ons hom. Maar Dani, ons is by Dei Gratia besig met ons warm winterreeks genoemd Nader. En ons het nou al 3 weke agter die rug, kan jy dit glo? Ja, tyd vlieg vinnig. En die tyd vlieg vinnig verby. En ons het Sondag wat verby is, het ons gesels oor gelukkig is die wat sag en nederig van hart is, die sagmoedig is. En vandag wil ek graag met jou gesels oor iets. Ek wil jou vra, hoe sien jy oorgee? Hoe lyk oorgee vir jou prakties? Ek dink vir elke mens verskil dit. Vir my vir jare was oorgee amper half verlies, verloor. En wanneer ons dan saligsprekinge luister en lees, salig is hulle wat sagmoedig is, gaan dit oor 'n gesindheid van jou hart. Ek dink dit is waar die bottom line van sagmoedigheid lê. En sagmoedigheid is nie gelyk aan swakheid nie. Ek dink 'n Spreuke wat dit sê. Hy sê, daar's 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die uiteinde daarvan is die weë van die dood. En sagmoedigheid gaan om jou weg in die Here te vind. Want gelukkig is die mens wat weet dat hy afhanklik van die Here is. Gelukkig is hy wat treur. As jy kan weet dat ek is afhanklik van God vir alles. Dat ek treur oor my gebrokenheid, want jog, hierdie ekkigheid. Ek weet nie of jy ooit sukkel met ekkigheid. Ja. Ek dink is 'n menslike ding. Maar dan die ekkigheid en dan kom ek by ek buig. En sagmoedigheid is ek buig. Ja, ek dink vir my om oor te gee is elke dag 'n doelbewuste besluit. Ja, is 'n keuse. Dis 'n keuse en dis nie net ek gee hierdie situasie, ek gee alles oor. Ja, ek doen. Jy sien toe Jesus bid in Getsemane, nogtans nie my wil nie, maar laat u wil geskied. Was dit 'n doen, né? Dis 'n opstaan en doen. En ons sê in die kerk en tydens byeenkomste en in worship veral, I surrender all. Maar joh, dan uitstap en doen, gaan lief hê, gaan buig, gaan dien, gee. Ja, jy weet. Dan ons het sulke lysies waar ons, ja, ons sal hierdie doen, maar nie daai nie. En sagmoedigheid gaan oor, ek dink, om die gesindheid van jou hart te oefen. Ja. Dis mooi. Nee, om gedurig so 'n metertjie te hê wat sê, is ek besig om te buig, is ek besig om te submit, is ek besig om te doen. Ja, Danie, baie dankie. Ek hoop julle hoor iets vandag. Ek hoop julle leer iets. As jy nog nie Sondag se boodskap geluister het nie, gaan luister hom. Ons gaan die skakel op die onderkant van hierdie video vir julle add. Maar ons wil julle vandag vra, deel hierdie video wyd en suid. So help julle ons om die koninkryk van Jesus net soveel verder te vat. Danie, baie dankie vir jou vandag. Dankie, dit was lekker en ek sien uit na elke op die tafel. Hierdie is deel van ons pad. Ek geniet dit baie. Ek ook. Baie dankie vir jou. Lekker dag vir julle.